Hallo daar. Kom ons kyk gou na hoe toerisme besighede blywende kliënteverhoudings bou. Hierdie eenheid fokus op verhoudingsbemarking en lojaliteitsprogramme, sleutelinstrumente om eenmalige besoekers en loyale gaste te omskep deur betrokkenheid, belonings en gepersonaliseerde ervarings. Kliëntebetrokkenheid behels interaksie met kliënte verder as transaksies, soos om gepersonaliseerde dankieboodskappe na aankoop te stuur. Lojaliteitsbelonings is daarop gemik om herhaalde besigheid aan te moedig deur aansporings aan te bied, soos puntegebaseerde stelsels wat vir afslag of gratis geskenke ingewissel kan word. Marketing Insider Group 7, Sprout Social 7 en die Amerikaanse Kamer van Koophandel 7 onderskryf hierdie strategie. Terugvoermeganismes speel 'n deurslaggewende rol in die aanmoediging van en reaksie op kliënte terugvoer. Byvoorbeeld, die uitvoering van opnames kan waardevolle insigte insamel en help om dienste te verbeter. Eksklusiewe aanbiedinge behels die verskaffing spesiale aanbiedinge aan loyale kliënte, soos om vroeë toegang tot nuwe reispakkette te bied. Gemeenskapsbou behels die bevordering van 'n gevoel van samehorigheid onder kliënte deur geleenthede of forums vir loyale klante aan te bied. Dis 'n afsluiting. Deur met kliënte te skakel en hul lojaliteit te beloon, kan toerismehandelsmerke behoud en voorspraak bevorder. Hou verhoudings in die hart van jou bemarking.